Goeiedag en baie welkom weer by jou spesiale bederf nommer 88. En ons tema vandag is: ek kies om te word. Ek verstaan dat om soos 'n kind van God te leef, moet ek vrykom van my programmering en ou maniere van dink en doen. Daarom wil ek die volgende manier van leef my eie maak as koningskind. Ek neem my voor om vanuit God se hart te leef. Nie net om oor God te dink nie, maar om stadig my lewe by God se hartritmes aan te pas. Om God nie net te soek wanneer ek uit planne hardloop of vasdraai nie. Ek wil leer om God raak te sien in asemhaal, in stilte, in daardie sagte innerlike roering van die Gees wat my terugroep na waarheid. Ek neem my voor om God te vertrou, selfs wanneer ek nie verstaan nie. Selfs wanneer antwoorde lank vat, om te glo dat God in beheer en goed is en net die beste vir my lewe wil hê. Ek besef dat ek hier is om die mens te word wat God wil hê ek moet wees. Ek verstaan ook dat dit nie altyd maklik gaan wees nie. Liefde vir myself. Ek neem my voor om sagter op myself te wees, om op te hou om myself en my eie hart voortdurend onder kruisondervraging te plaas. Om te onthou, ek is nog nie volmaak en sonder foute nie. Ek is nog onder konstruksie en besig om te word wat God wil hê ek moet wees, sonder dat ek dit ooit sal gebruik as verskoning. Wanneer iets wat ek sien of hoor, of iets wat ander doen, druk op 'n oop senuweepunt in my hart en onstuimigheid in my kop en binneste veroorsaak, sal ek nie dadelik reageer nie. Ek sal eers stil raak en myself afvra: hoekom maak dit my so seer? Hoekom beleef ek dit so intens? Wat is dit in my wat nog nie uitgesorteer is nie? Nie om myself te veroordeel nie, maar om myself beter te verstaan. Om daardie supersensitiewe plekke vir God te gee en onder leiding van die Gees aan te spreek, eerder as om ander te blameer en vanuit my seer te reageer. Liefde vir my naaste. Ek neem my voor om mense raak te sien voor ek hulle beoordeel en veroordeel. Om eers te luister voordat ek antwoord. Om te onthou dat elke mens met sy eie geskiedenis, vrese en hoop rondloop. Ek wil leer om met my gedagtes en my woorde op te bou. Nie om punte te wen nie, maar om lewe te gee. Om meer aan te moedig en op te bou, as om raad te gee en reg te help. Meer te probeer om te verstaan, as om myself te regverdig en te verdedig. Ek neem my voor om stadiger kwaad te word, vinniger te vergewe en minder tyd te mors op reg wees en meer op lief hê te fokus, ongeag van. Liefde vir die skepping. Ek neem my voor om met groter sensitiwiteit op ons pragtige aarde te leef. Om weer te kyk, regtig te kyk, na bome, lig, water en grond. Om te onthou, die skepping is nie net iets wat ek kan gebruik of misbruik nie, maar 'n geskenk wat my herinner aan God se kreatiwiteit en sorg. Ek wil met groter dankbaarheid dit geniet, dit waardeer en met respek hanteer. Hoe ek kyk, ek neem my voor om met nuwe oë te kyk, nie met oë vol agterdog nie, maar met oë vol genade, om die mooi en skoonheid raak te sien, selfs in mense, plekke en situasies waar ek sukkel om dit te sien. Hoe ek dink, ek neem my voor om mooi te kyk na dit wat ek in my gedagtes toelaat, Om nie elke negatiewe gedagte outomaties as waarheid te aanvaar nie. Om nie mense toe te laat om met moddervoete in my kop nes te skrob nie. Ek wil al hoe meer fokus en myself voed met dit wat mooi, goed, opbouend en tot eer van God is. Ek besef dat my gedagtewêreld, my gedrag en wie ek besig is om te word, direk beïnvloed. Ek sal die Gees van God vertrou om my bewus te maak van moddergedagtes. Hoe ek doen? Ek neem my voor om liefde prakties uit te leef. In die doen van klein dingetjies, die doen van dinge wat reg is, maar wat ek nie altyd wil doen nie. Nie groot vertonings nie, maar getrouheid in die alledaagse. Hoe ek voel? Ek onderneem om my gevoelens ernstig op te neem, sonder dat hulle die stuurwiel oorneem. Om eerlik te wees oor wat in my hart leef en om dit alles, my vreugde, frustrasie, pyn en hoop, vir God te gee, want hy sal sorg. Mag jy op 'n wonderlike manier hierdie dag en elke dag verder ervaar hoe kosbaar jy vir God is en hoe ontsettend baie lief hy jou het. Kom ons begin saam om die mens te word wat God wil hê ons moet wees. Liefdegroete, Shaal. Om elke dag 'n dagstukkie van Lewe-lig per WhatsApp te ontvang, is jy meer as welkom om net jou naam en nommer per WhatsApp asseblief na die nommer te stuur wat hier vir jou aangedui is. Jy is ook meer as welkom om ons Lewe-lig gemeenskapsblad op Facebook of ons Lewe-lig gemeenskapsblad op YouTube te besoek. Shalom.